Hallo amo, um, ek mag groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons loof en eer en prys hom vir hierdie pragtige dag en ons bid ook vandag dat die Vader sy seuns en dogters hier op aarde sal verheerlik deur die, die krag van die Heilige Gees wat binne sy kinders lewe en dat ons as sy kinders hom sal verheerlik deur ons geloof en gehoorsaamheid in die woord. Ek wil bid ook wat ek vir die Here vra dat die Here vandag elkeen wat na hierdie voice note luister, na hierdie video kyk, dat die Here die harte van mense ontvanklik sal maak om te verstaan wat ek vandag spreek. Ek bid ook dat die Here wag voor my mond sal sit, my tong sal knoop dat ek net sal spraak, net sal spreek of sop praat wat van hom afkom in die kosbare naam van Jesus Christus. Ons gesels vandag oor 'n baie baie belangrike onderwerp wat die Here vir so 'n week en 'n half baie sterk op my hart gelê het en dit is Jesus as enigste middelaar tussen jou en God. Ek wil begin met hierdie Met hierdie video of met hierdie voice note wil ek julle verduidelik wat die Here tot op my hart gedruk het om vir julle te verduidelik in die tye voor Jesus Christus gekom het. Het die Here van Leviete gebruik gemaak om die priesterskap werk en die regspraak werk in uh, in uh, in die, in die, in die uh, uh, volk Israel te doen. Hulle in, in die tempels gewerk in die sinagoges in die uh, tabernakels en uh, die Here het van hulle gebruik gemaak en hulle was geseënd met die Heilige Gees om natuurlik daai werk te gedoen het daai mense was baie met suiwerheid en heiligheid voor die Here gelewe en die mense het na hulle toe gekom en hulle sondes bely en dan uh, met met daewe en met lammers en goed hulle sondes op so 'n manier en hierre bely en daai offer wat gemaak is deur die bloed van daai duwe en van daai uh, lammers en sulke tipe dinge het hulle verlossing van hulle sondes ontvang maar nie enige persoon kon daai hoëpriesterskap werk gedoen het nie en ook nog minder die regspraaf werk want dat daai mense was natuurlik uh um gelei deur die Heilige Gees om sodoende die waarheid te laat uh, en geregtigheid te laat sevier. Um ons lees in uh, Deuteronomium 17 vers 12 uh, wil die Here hierdat ek hierdie skrif vir julle sal lees en laat julle sal besef hoe ernstig 'n sonde was dit as jy teen hierdie mense die leviete uh uh, uh opgetree het en hulle met minagting behandel het ek lees homoe vir julle Deuteronomium 17 vers 12 die man Wat nie luister nie en sou die regter en die priester wat diens lewer in die heiligdom van die Here jou God met minagting behandel, moet doodgemaak word. Jy moet die soort verkeerde ding uit Israel uitrooi. Die Here het vir my gewys dat so groot oortreding, dat dit so groot oortreding was as jy daai mense met minagting behandel het dat dit jou tot die dood gelei. Vertooi dit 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 kon jou die dood gekos het. En baie belangrik, so daai mense was met baie baie respek uh, behandel en ja, die Here het gebruik gemaak van lewiete, die Here het ook gebruik gemaak in die Bybelse tyd voor Jesus Christus van profete, die Here het ook gebruik gemaak van konings en leiers en natuurlik regters. Maar baie onvermydelik die, die, die Here, jy kon hart en duidelik sien die verskil wanneer die Here 'n persoon opgeroep het en wanneer die persoon homself opgeroep het die Bybel is hart en duidelik uh, veral in die Ou Testament as ons vleeslik kyk vir my die Ou Testament is vleeslik en die Nuwe Testament is vir my alles geeslik en ek sal nog kom uh, nader aan die aan die aan die einde van hierdie van hierdie voice note of van hierdie video sal ek vir julle verduidelik hoekom sê ek so maar op die ander vyf dae ja as ons kyk na die leiers na die leviete na die profete na die konings en 'n uh, um, regter wat, uh, wat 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 um, leiers opgetree het vir die volk Israel, het die Here waar die Here daai mense opgeroep het, was daar seën en vrug op, op op Israel en op Juda. En waar mense persoonlik self daai leiers opgeroep het, het, was daar natueel baie samesweringe en dood in Israel was en Juda was baie tot te val gebring en baie oorlose so verloor en op die einde van die dag in ballenskap weggevoer. Dit is baie belangrik dat ons sal verstaan as ons kyk en vandag se dag is baie belangrik dat jy moet besef en dat jy moet besef en weet dat toe Jesus kom het Jesus die perfekte offer vir ons almal geword. Hy is die lam wat vir ons geslag is. Jesus het die koninkryk van God aarde toe gebring. Dis baie baie belangrik. Dis 'n geestelike koninkryk. Verstaan jy? Ek sê altyd vir die mense as jy vandag staar, waar wil jy heen gaan? Nee, jy wil hemel toe gaan. Nou as jy wil hemel toe gaan, moet jy besef en weet dis dit is in gees. Ons gaan bid God die Vader seën en Heilige Gees. Vader sit daar bo in sy troonkamer sit hy op sy troonstoel. Uh, jy kan dit nie sien nie. Dit is in gees. As jy tot bekering kom, ontvang jy 'n uh, gees en dit is die Heilige Gees. Dit is ook in gees. Dit is nie in vlees nie. En dis baie belangrik dat ons Christene sal verstaan. Jy weet ons mense wil glo in Vader, Seun en Heilige Gees. Ons wil glo in die Heilige Gees, ons wil glo in engele, ons wil glo in die hemel, maar ons mense wil nie glo in Satan en sy bose magte en natuurlik die hel nie. Dit is dit wil ons mense nie glo nie. Om jy weet sê wil ons nie daaroor praat nie, maar my boodskapper sê dis 'n realiteit tussen ons en vandag gaan ek vir julle die erns van hierdie saak verduidelik. Dis baie belangrik dat julle sal besef Jesus is die Christus, hy is die Seun van God. Hy sê die Maagd Maria uitgebore hy en hy't die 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 hemel aarde toe gebring. Baie belangrik, hy't God se koninkryk aarde toe bring en uh, toe hy gesterwe het, het hy uh, verlossing gebring. Die Heilige Gees is oor die wêreld uitgestort en elkeen wat glo in Jesus Christus, wat hom aanneem as koning, verlosser en saligmaker van hulle lewens ontvang of kan daai Heilige Gees natuurlik ontvang. Ek lees vir julle, dit is 'n baie belangrike skrif wat die Here vandag vir my gee wat hy graag wil hê ek moet deel met julle en dit is Johannes Johannes 4 vers 24 wat die Here baie sterk op my op my hart gedruk het. Daar sê die woord, luister mooi wat die Here sê. God is gees. Alraai, dit is wat ek julle nou vir hy. God is nie vlees nie, God is gees. En die wat hom aanbid moet om deur die Gees, dit is natuurlik die Heilige Gees, en in waarheid bid. 'n uh, Waarheid aanbid. Baie baie belang, die Here wil hê ek moet vandag vir julle dit verduidelik. Dit is hoe ons God aanbid, dis deur die Gees. Verstaan, want hy is Gees en dit is baie belangrik dat ons as Christene nie net alles in vlees sal kyk nie, maar ook in Gees. Dis baie baie belangrik. Die Here gee vir my nog 'n skrif Wat vir my baie baie belangrik is wat die Here op my hart lê vandag en dit is Johannes 7 uh, vers uh, 39 wat die Here op my hart druk vandag en uh, ek lees dit graag vir julle daar staan geskrywe hiermee het hy dit is 'n hoofletterei na die Gees dit is die Heilige Gees verwys want die mense wat tot geloof in hom kom sou die Heilige Gees ontvang die Gees was nog nie uitgestort nie omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Alraai baie baie belangrik op daai stadium wat wat toe Jesus gesterwe het en toe hy opgestaan het uit die dood het en toe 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 die Vader hom ook verheerlik het, wat die Here hom wat hy opgegevaar het na die hemel toe, toe word die Heilige Gees, die Gees van waarheid, die Heilige Gees oor die wêreld uitgestort en die Gees is daar vir elkeen van ons wat Jesus natuurlik as koning en verlosser en saligmaker van ons lewens uh, aanbid en hom dien en hom uh, dit is die keuse van die God en koning wat ons aanbid en dien en die gees is daar vir elkeen van ons wat die Here natuurlik dien en vir hom liefhet baie baie belangrik. Die meeste van ons moet ook verstaan en weet dat uh, Jesus het natuurlik gekom om 'n nuwe verbond met ons almal te sluit deur sy bloed is 'n nuwe verbond Uh, gesluit en ja hy's natuurlik die lam wat vir ons geslag is maar 'n baie baie belangrike skrif wat die Here vanoggend wil hê en um, ek gebruik al hierdie skrifte om na die kern van my boodskap vandag te kom baie belangrik dat julle mooi sal luister wat die Here hier sê is Matteus 11 vers 12 tot 15 ons moet besef en weet dat Johannes die doper is die Elia wat van eh uh, Mariagi vier van gesels wat sou gekom het wat vaders en kinders met mekaar sou ver, versoen het en natuurlik ehm uh, mense van die son af weggedryf het en die pad gelyk gemaak het vir die Here Jesus Christus vir die Christus wat sou gekom het en op die einde van die dag het Johannes die Doper ons kom voorberei vir die Christus wat kom. Hy die, hy die mense op daai spesifieke staar met die Here hom gebruik as 'n bytel en baie by mense lewe om hulle terug te draai na die Here toe, hulle sondes te bely en reg te maak vir die koninkryk van God wat kom. As ons lees 'n baie baie belangrike skrif wat die Here op my hart geleë het ook deur hierdie week is Matteus 11 vers 12 tot 15. Ek lees dit vir julle. Sie dit die dae van Johannes die Doper tot nou toe, breek die koninkryk van die hemel vir homself 'n pad oop en mense wat hulle kragtig inspan, kry dit in besit. Alrite, al die profete en die wet, luister mooi. Al die profete en die wet het tot op Johannes geprofeteer. Baie baie belangrike skrif. En as jy dit wil aanvaar, Johannes is die Elia wat sou kom. Wie ore het moet luister. Baie baie belangrike skrif wat die Here vandag so uh, dit is hart en duidelik dat die na die dat die woord tot by Johannes die doper, dat die wet tot by Johannes die doper uh uh tot daaro so toe geprofeteer. Verstaan jy al die profete en die wette tot op Johannes geprofeteer. En dis baie belangrik as ons kyk na die nary nary visioene wat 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 Daniel gekry het oor die eindtye en die Openbaring, die boek Openbaring, dit is daar waar die geheime van die van die eindtye en van die tye voor Jesus Christus kom aan ons uitgeklaring geopenbaar word en dit is baie belangrik dat ons op daai twee skrifte op Daniel se eindprofesie en natuurlik op die Openbaring sal konsentreer en wat sal gebeur na die eindtye toe? Die woord praat hart en duidelik daarso wat ons aanbetref. Vir my is dit net baie belangrik dat ons al besef ons sou weet dat tot op Johannes die doper was ons onder een gebot geweest onder die eerste gebod of verbond en toe kom toe kom Johannes in die preentjie en, en hy bring hy hy, hy maak die mense hy hy, hy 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 die mense kom voorberei vir die koninkryk van God wat sou kom vertooi dis hoekom die Here sê die, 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 tot nou toe toe breek die koninkryk van die hemel vir homself 'n pad oop en mense wat hulle kragtig inspann kry dit in besit. En dis baie belangrik. So Johannes het die mense kom voorberei en Jesus Christus is die Christus wat gebore is. Hy het natuurlik die koninkryk van God aarde toe gebring. Dis baie baie belangrik en dit is 'n geestelike koninkryk. Baie, baie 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 belangrik. Ek wil vandag vir julle sê dat wat probeer ek sê deur hierdie dinge dat Jesus Christus is die weg en waarheid en die, waar die lewe en dat niemand kom in die hemel behalwe of kom na die vader toe behalwe deur hom nie baie baie belangrik. En ek wil vandag vir jou sê dat Jesus Christus is jou enigste middelaar hier bytekant. Ek wil vandag vir jou sê dat geen apostel, geen dominee, geen pastoor, leraar, priester, profeet 'n middelaar tussen jou en God die Vader is nie. Daar's net een middelaar en dis Jesus Christus. Ek wil hê almal moet vandag iets baie baie mooi verstaan. Hier's baie heldersheid wat betrokke gaan hier buitekant. Mense wat die hele dag in die, in die in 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 die, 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 die Ou Testament gaan lewe, in die Ou Verbond, in die Eerste Verbond lewe. En ek wil vandag vir julle sê, as julle kyk na 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, sal julle hart en duilik daar sien dat God praat van 'n een liggaam van Christus, 'n die, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. En dit alles is 'n geestelike liggaam. Baie baie belangrik om te onthou tot dit is gekom het. Van daar af het die koninkryk ged, hier sit die koninkryk van die aarde afgebring. En as jy glo jy die Heilige Gees ontvang, dit is 'n gees en as jy deel is van daai Heilige Gees, is jy ook deel van die een liggaam van Christus 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Baie baie belangrik. Nou wat ek daardeur vir jou wil sê, is ons ontvang presies dieselfde Heilige Gees as wat Jesus Christus ontvang het. Presies dieselfde Heilige Gees as wat Paulus, Petrus, Stefanus, Jakobus, Stefanus, uh al daai manne ontvang het. Filippus, ons ontvang presies dieselfde Heilige Gees. En daar is geen maar geen maar geen ander middelaar tussen jou en God behalwe Jesus Christus nie. So wat ek eintlik probeer vir jou sê is daar waar ek mense bedien hier so in my bedieningskamer. As die mense as ek my werk gedoen wat die Here op my gelê het bevryding gedoen het of wat ek ook al moes gedoen het, gebid het in die persoon wat voor my sit kan in gees met God praat en in gees God se stem hoor vir 'n vrae vra en 'n antwoord ontvang want die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor, my skape sal die herder se stem kan hoor. My liewe boetie en sussie, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. Jesus het die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Vertel jy as jy jou sondes bely, in die ou tyd, as jy jou sondes bely en jy daai diif of jy daai lammetjie uh, uh, geoffer aan die Here en die hoofpriester het die werk gedoen was jy vergeef vir sonde deur die bloed van daai dier wat vir jou uitgegiet het wat namens jou daai sonde op hom geneem het baie baie belangrik all right nou het Jesus die lam geword wat vir jou geslag het vir jou sondes en al wat God van jou verwag is sonde belynis 1 Johannes 1 vers 9 God is getrou veral dit wat jy met jou mond bely hy hy, hy, hy sal jou vergeef van jou sondes jou skoon was van al jou ongeregtigheid

En ja, hy sal jou hy sal jou vergewe vir dit wat jy met jou mond bely het. Van al jou sondes, al jou ongeregtighede sal hy jou skoonwas. Hoekom? Want hy is 'n regverdige God. En Jesus is die lam wat vir jou geslag is. En dis wat het, wat Jesus so groot maak, wat hom almagtig maak, want daar waar jy sonde belynes kon doen, kom die gees van God en hy verloss en maak jou vry en jy is in God suiwer jou van, van, van sielgees feesverstand en hart, van die punte van jou hare tot die punte van jou tone. Baie baie belangrik. As mense by my uitstap na ek die werk vir hulle gedoen het en hulle en dit wat die Here op my hart geleed vir hulle gedoen en hulle hoor die stem van God in hulle gees. As hulle by my hekke uitstap, dan sê ek vir hulle luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Jy luister nie meer na my nie. Jy luister na niks en niemand nie. Ja, jy luister nie eers na my nie want jy luister net na God want ek is 'n mens net soos jy ek kan ook foute maak en ons kan niks in iemand hier buite vertrou nie baie baie belangrik ek leer mense sodat hulle met God in hulle harte sal praat oggend en aand hulle opdragte van die Here sal ontvang en getrou en gehoorsaam sal wees aan die Here dat hulle nie uit hulle beurtheid sal praat nie dat hulle opdragte uitvoer wat die Here op hulle op hulle hart lê en ook natuurlik nie hulle hande op mense sal lê nie en ook nie dat mense hulle die hande op lê as God die toestemming daarvoor gee. Dis baie baie belang. My liewe boetie en sussie, nie eers ek is die middelaar tussen jou en God nie. Ek wat die Here op my hart lê, dit wat die Here my hart doen, dit wat die Here my gebruik, sit ek op papier neer of ek sit dit op 'n voice note op vir video neer of op staan op vir Jesus neer en jy kan dit lees en jy kan daarna luister en as die Here jou ontvanklik maak en dit raak jou hart aan, dan kan jy gaan bid daaroor. Dis baie belang dat dit wat ek sê Ek sien mense moet luister na my nie. Wat ek sê vandag is, hoor wat ek sê en gaan toets die woord met die woord. Gaan in jou Bybel studiekamer in of wanneer jy Bybel lees, vra vir die Here, Here, koer dit dit gesê vandag nê. Nee? Hy't 'n sulke woord nou dit hierdie briewe geskryf. Here, kom dit van jou af en die Here sal vir aan jou bevestig of dit wat ek gespreek het of dit van van my van van hom af gekom het of nie. Ek Jesus Christus het nader aan 'n tafel gesit en gesê: "Hy koes, hy Jannie, wat sê God daar vir my nie? Of luister jy, Sunny, of Martie, wat sê die Here daar vir my nie?" Hy het direk na God geluister en na God alleen. 'n God lewe in ons en ons lewe in Hom. En jy luister. As jy daai gees van God ontvang het, moet jy God se stem kan hoor. En dit is hoekom dit so k die kritiek en baie belangrik. Ek weet van baie mense wat dag en nag, elke Sondag na 'n apostel sit en luister. Die apostel, hy dink hy's God, hy's die Christus, hy's die meneer en mense worry nie om hulle Bybels te lees nie. Hulle hoef nie te bid nie. Hulle gaan luister net wat daai apostel vir hulle sê. Of wat daai apostel sê vir hulle wanneer mag hulle vakansie gaan? Wat mag hy doen? Wanneer seën? Wanneer wanne, daai daai verstaan jy baie mense luister na mense. En dit dieselfde die, die, die met jou wat 'n dominee of 'n pastoor het. Weet jy wat? Dit is baie belangrik dat jy صاف besef en jy moet weet dat God dit nie wit broodjies nie. Hy is nie aannemer van 'n persoon nie. En hoe kom sal God met my praat? Hy sal nie met jou praat nie. Jy weet Jesus Christus het vir ons almal kom sterf. En uh, hy het jυσ die vloek aan die kruis geword sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. En jy hoef voor niemand knie te buig nie. Jy hoef nie en uh, uh, aan anim, deur aanne mense te werk na die Here toe en die Here se gees as jy ontvang dit kan jy 'n direkte verhouding met God hê en dis baie belangrik jy kan nie jouself laat mislei deur enige mense hier buite ja sekere mense word ge, geseën met die geestelike gawes ons sal nou daar kom uh, van geloof en dan weer hierdie persoon met wysheid en hierdie persoon met onderskeiding van gees maar op die einde van die dag Jy moet nog steeds met God 'n verhouding kan hê. Jy moet nog steeds met God kan praat. Jy moet nog steeds leiding van die Here af ontvang en laat hy jou kan stuur. Hoe moet die Here met jou praat as jy nie eers sy stem kan hoor nie? En as jy God dien uh, en en jy bid vir hom en jy's lief vir hom en jy lees jou Bybel, maar jy het geen gemeenskaplike verhouding met God nie. Wil ek van daardie sê jy kan net sowel 'n klip uit jou tuin uit gaan haal, hom skoon was, hom op jou tafel sit en die klip aanbid en dien. Want daai klip praat ook nie terug met jou nie. En ons moet O, is die nou almagtige aanoomtienwordige allerheilige God. En hy's lewendig en sy gees en sy gees in jou is, moet hy met jou kan praat, hy moet jou kan stuur. Wat hoe moet hy jou kan stuur as hy nie met jou kan praat nie en vir jou om te beweeg sonder dat God vir jou opdrag gegee het? Dis net so goed, jy gaan na 'n oorlogveld toe sonder 'n geweer. My boetie, my sussie, dis baie baie belangrik. Wat ek dink wat vandag die erns is van hierdie kernboodskap wat ek vandag vir julle sê, is luister na die Here. Moenie na mense luister nie, nie na apostel nie, na doom, nie na dominee nie, nie na pastoor nie. Daai mense gaan in die kerk en dit is lekker om by 'n kerk aan te kom en dat dit is waar die gemeenskap van die heiliges bymekaar kom. Wat veronderstel is binommer 1 om die Heilige Gees in hulle te hê. Maar daar's 9 gawes van die Gees en al 9 gawes moet in jou kerk eh uh, manifesteer en teenwoordig wees en eh uh, moet daar gebruik word en ons moet mekaar bedien met ons geestelike gawes. Maar ek wil van daavie sê 'n kerk beteken bestaan nie net uit een persoon wat voor op die kantoor staan en jy sit in die banke en jy hoor wat daai man sê en jy gaan huis toe nie. Ek wil vandag vir julle sê dat jy moet 'n verhouding met God hê. God moet met jou kan praat in jou hart, hy moet jou kan stuur. As jy skrifte in die Bybel ontvang, moet jy met God kan stil ra. Wat probeer die Here sê daarvan? Is dit 'n woord vir jou? Is dit 'n woord vir die land? Dis baie baie belang. Jy moet, jy moet God se stem kan hoor. Moet laat geen mens vir jou vandag vertel nie almal kan God se stem hoor nie. God praat deur visioene, drome, deur die natuur, deur sy stem, deur medebroers en susters in die een liggaam van Christus. Maar ek kan vandag vir jou sê, as ek 10 Christene vandag uit jou kerk uithaal en ek sit hulle voor jou en ek sê vir jou, weet jy wat? Een van hierdie 10 mense voor jou is vals. Wat die een is dit? Dan gaan jy nie vir my kan sê wat die een is vals as jy nie God se stem kan hoor nie. Ek dit is ek weet ek is kritiek. Ek ek ek, ek sê dit baie. Dit vir my belangrik dat jy dan fokus en besef hoe belangrik die stem van God is. Dis baie baie belangrik. Jy kan nie sonder sonder die stem beweeg nie. Ek wil vandag vir jou sê ons lewe in tye wat daar soveel mense dominees, pastore, leraars, priester, profete hier rond beweeg. Hier is ouens in die, in die, in die land wat hulle self somme as leiers aanstel, somme as presidente aanstel, politieke partye en ikone wat self probeer dink hulle is God hier buite. En ek gaan vandag vir jou sê, jy gaan nie weet wie is vals en wie lei jou na die hel toe. As jy nie met God kan praat nie, my liewe boetie sê ek sien nie vandag luister na my nie. Ek sê vandag vir jou, luister na God. Ek gee nie omer watter kerk jy is nie, watter kerkinstelling of jy by die Pauluses, by die priesters of waar jy ook al is nie. Of jy in 'n ou en 'n nuwe nie, apostol kerk wat jy net die apostel aanbid in plaas van die Here, wat jy net die skepping aanbid in plaas van die Skepper. En daar waar jy Agter dit dome in 'n pastoordag en nag pastoor aan hartklop en as daai ou ses spring in die vuur en spring in die vuur. Ek wil ek vandag vir jou sê, jy's op die verkeerde pad. Jy's op 'n dwaalleer en ek sê vandag vir jou, jy moet God se stem kan hoor. Dit druk op my hart om dit hart en duidelik te stel aan elkeen wat vandag hier luister. Jy moet, jy moet God se stem kan hoor. En daar waar God se stem vir jou stil is, is dit een van drie dinge. Of jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Nou, baie mense van my sê maar ek is gedoop toe ek klein was of ek is gedoop toe ek groot was. Dan gaan ek vir julle sê, luister, lêeshandelinge 8, daar was 'n man met die naam Simon. Hy het ook gelowe geraak, hy's ook gedoop, hy't nooit die Heilige Gees ontvang nie, hoekom? Want hy was verstrik aan sondes gewees. Baie baie belangrik. Punt nommer 2. Jy het nog nooit sonnebelynes gedoen nie. Vertooi jy is nog verstrik aan sonnes. Dis 'n muur tussen jou en God. En uh, dit veroorsaak dat jy blind en doof gemaak word dat jy God se stem nie kan hoor nie. En dan pin hom op 3 is waar Satan jou seëninge, jou beloftes, jou stem van God kom steel en jy weet nie om dit op te eis nie. My liewe boetie en sussie, dis kritiek. Dis baie belangrik dat ons moet besef en weet dat sonnebelynes deel is van ons Christelike geloof. Datopie De ons wil dag en nag net die woord praat uit die Bybel uit of ons gaan kerk toe en luister wat op die dominee se hart gelê word nie. Da dit help ons gaan kerk toe net om te prys en worship nie. Die kritieke die belangrikste faktor van ons geloof is sonne belynes. Jy moet punt nommer 1 weet wat is sonde en dit is hoekom die 10 gebooie en die wette daar is. En dan moet daar sondebeleininges plaasvind. Wat hoe gaan jy weet wat 'n sonde is? Zone, God het nie vir jou wys nie. Wat sien Kurtas sonde? Wat sien jy as sonde? En wat sien God as sonde? Die rede hoekom die Here wil hê ek moet die sonde by die naam doen, dit uitspituleer, want die laaste ding wat jy wil doen as jy sondebeleininges gedoen het, is om weer in dieselfde sonde te gaan vasvang. Want dan sê die woord kom die demoon terug, die geestelike mag van Satan, die bose mag van Satan kom terug en hy bring sewe slegter saam met hom. Vertel jy dan dan as jy eintlik slegter af as wat jy was. My liewe boetie en sussie, dis kritiek is baie baie belangrik Ek wil vandag vir se hele ontvang presies dieselfde gees as Jesus, Petrus, Paulus, Stefanus, selfde gees as wat ek ontvang. En God praat met my. God praat met Jesus, hy praat met Paulus, Petrus. En dit is baie belangrik dat jy, as jy jou self vandag 'n Christen noem, dit help jy gaan sit voor die Bybel en jy bid en jy praat en jy lees Bybel en jy's lief vir die Here, maar jy het geen verhouding met God nie. My liewe boetie en sussie, weet jy hoor jy die stem van God? In jou gees moet jy vir God 'n vraag kan vra en jou gees moet jy antwoord kan terugontvang. Moenie die woord by die mond uitspreek nie. Moenie jou vraag uit die mond uitspreek wat lewe en dood is in die mag van die tong en Satan weet nie wat in jou kop, in jou hart aangaan as jy dit nie by jou mond uitspreek nie. Baie baie belangrik. In Gees vra jy vir Godte vraag. In Gees moet jy antwoord kan terug ontvang en vra vir die Here om jou gedagtes gevang en te neem alles tot lof en eer van God se koninkryk en maak seker dat jy vra en dat jy Josefie terugantwoord jy moet vra en vir God toelaat om jou terug te antwoord jy sal weet as God met jou praat baie baie belangrik ek wil vandag vir julle sê dat as jy lees in Romeine 12 vers 1 tot 5 as jy bekering ken as jy weet hoe ernstig bekering is as jy tot bekering kom gee jy jouself as 'n heilige offer vir God Romeine 12 vers 1 tot 5 en God soek 100% offer van jouself en daar waar jy jouself verloën het en laat niks ie buite kan vir jou belangriker as Jesus Christus. Dit die woord sê as jy jouself of nie kan jy Jesus Christus nie volg nie. En as enigiets vir jou belangriker in hierdie wêreld is as Jesus Christus, kyk om nie volg hom nie. Dit sluit jou ma, jou pa, jou broer, jou suster, jou geld, jou kar, jou huis, jou gesond, ag man, enigiets As enigiets veel belang jou plaas, jou plot, jou huis, as enigiets veel belang as Jesus Christus kan jy hom nie volg nie. En daar's 'n doel en 'n rede hoekom die Here dit natuurlik in die woord gesê het. As ons sien hoe Satan aanval hier buitekant. So baie belang dat jy sal verstaan waaroor bekering gaan. En as jy dan Jesus het die koninkryk aarde toe bring, die gees van God is uitgestort oor hierdie land. En daar waar jy glo in Jesus Christus en hom aanneem as verlosser en saligmaker, as koning van jou lewe, daar waar jy gedoop word met die Heilige Gees. Jy word nie net vleeslik gedoop in 'n kerkie, jy word gedoop fisies deur die Gees van God. Moet jy 'n verhouding met die Here hê. Jy moet kan sondebely en so dat jy gesuiwer word siel, gees, vlees, verstand en hart. Elke afdeling van jou lewe en dan moet jy met God kan praat in gees. Dis baie belangrik nou as jy daai gees ontvang vir om jy deel van die een een liggaam van Christus 1 Korinteërs 12 vers 12 tot 31 en baie van my mede landsgenote hier buite wat hulle self opgeroep het wat hulle self profete noem en wat dag en nag in die in die Ou Testament Ja, hulle, hulle manifesteer daar. Vertel hulle, hulle is hulle is baie profete hier buite wat baie mense mislei buite kan wat dag en nag in die in die in die, die Ou Testament vasgehake het. Hulle is daarso wat hulle in die Ou Testament vasgevang. Ons is onder die eerste verbond en ons is die volk Israel. Ons is die wit mense, die uitverkore volk van God. Ek wil vandag vir jou sê, my liewe boetie en sussie Julle moet pas op vir hierdie tipe mense. Ek gaan vra daai mense laat hulle aan jou verduidelik wat is 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Want as jy jouself as offer vir God gegee het, 'n 100% offer, as jy in jouself gesterf het, dit gaan nie meer oor jou nie, dit gaan alles oor God. As niks in hierdie wêreld vir jou belangriker as Jesus Christus is nie, en jy ontvang daai gees van God, dan word jy deel van daai geestelike liggaam, die een liggaam van Christus, die geestelike volk van God, die breed van Jesus. En luister mooi wat die woord sê. Die Food kan nie die hand verwerp, die oog nie die mond nie. Gaan lees mooi wat daai stuk sê. Vertel jy, die woord sê in 1 Korintiërs 12:26 as een het ly, ly almal saam. So dit is nie 'n one man show nie. Verstaan my punt baie mooi, as enige wit persoon of 'n bruin persoon of 'n swart persoon hulle harte vir die Here Jesus Christus, hulle dan hulle vang daai Heilige Gees, dan is hulle deel van die een liggaam van Christus. En dit is dit dit is hoe jy die woord moet ken. Anders dan gaan Satan kom en hy gaan baie mense tot 'n val bring en mislei deur mense wat in die eerste verbond vashaal wat tog daan die tyd van Israel rondlewe. Ek wil vandag vir julle sê Die bob bob Simon Petrus is die kerkgebou. Hy is die rots waarop die kerk gebou is en hy het self uitgestap met die attitude van weet jy wat Hierdie ware evangelie van God is net vir die Israeliete bedoel. Soos baie van hierdie valse profete hier buite sê, nee, die evangelie van God, ons is die uitverkore volk, dit is net vir die wit mense bedoel. En jy in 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 Simon Petrus het so gestap en hy het gedink die hele tyd alles gaan net oor die Israeliete en soos ons dink oor die wit mense. Vertoien hy het gekom Simon Petrus en in en as jy lêes in Handelinge 10, het hy in 'n in 'n huis ingegaan, hy't bo op die dak, het hy 'n geesbesvoering weggeraak en God laken laat afsaak en uh, wat daar was vier hoeke en die Here drie keer vir hom gesê wat ek o, wat onrein wat ek rein verklaar het mag niemand onrein verklaar nie slag en eet en hy het wakker geskryk Simon Petrus en hy kon nie verstaan wat die Vader vir hom deur daai gesig deur daai visio wat wat die Here probeer vir hom gesê daardeur nie en hy was nog eers behoorlik wakker en toe toe roepie mense om onder toe daar a uh, uh, sawe gekom van van Kornelius wat te heidense mense wat hom kom roep het om daarna hom te te gaan en die Here hom sê gaan en hoe die Here daai mense toets toe Simon Petrus daai evangelie begin verkondig het het die Gees van God gaan lees daai Handelinge 10:44 tot 48 het die Gees van God oor daai mense gekom nog voor hulle gedoop is heidense mense en dit wat ek vandag vir jou wil sê my liewe boetie en sussie Daar waar die mense die gees van God ontvang. Enige persoon hier buite, wit pingpers of swart, kan daai heilige gees van God ontvang. En daar waar jy dit ontvang het, wat God in jou hart met jou spreek, wat jy deel voor hom van die een liggaam van Christus. Dis so daar waar ons hande vat en saam stap en saam bid. Dit gaan nie, dit is nie 'n one man show nie. Dit gaan nie oor koort hier buite nie. Dit gaan nie oor 'n engels bag nie. Dit gaan oor geen persoon hier buite behalwe Jesus Christus nie. Hy is ons middelaar tussen tussen ools en God, baie baie belangrik. Geen dominee, geen pastoor, leraar, priester, profeet, geen apostel hier buite is jou middelaar tussen God. Jy ontvang presies dieselfde Heilige Gees as wat Jesus Christus ontvang het. En waar kry jy jou opdragte vandaan? Jy kry jou opdragte net van die Heilige Gees, af my boetie, my sussie In die, in Matteus, Markus, Lukas, Johannes het Jesus hoeveel opdragte vir sy disippels gegee. Jesus gee sy opdragte vir die disippels. Jesus gee dit nie vir ons nie. Bybbelbelang, bidjewakker, jy jou opdragte vandaan van die Heilige Gees af. As die Heilige Gees vir jou sê, gaan na 'n hospitaal, toe gaan na daai persoon wat hy kanker, gaan lê hom die hande op en, en, en maak hom gesond in die kosbare naam van Jesus. As die Here jou uitstuur en jy gaan in geloof sit jy by jou werke en jy gaan doen daai werk sal daar vrug en seën wees. As God vir jou die opdrag gee, my liewe boetie susters, hier's baie mense wat luister na hulle self. Hulle luister na ander, hulle luister nie na die Heilige Gees nie. En daar's hoeveel mense wat verstruik is in die mag van sondes, wat blind en doof gemaak word deur Satan hier buite. En die woord leer ons 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte daan hê, slegte boom natuurlik ook die goeie vrugte nie. Baie baie belangrik. Die Here, daar's hoeveel waarskuwings wat Jesus vir ons gewaarsku het teen valse Christene, valse uh, profete en leermeesters, die suurdeeg. Hoeveel keer het hy vir, die, vir sy disippels geleer om op die op die hoede te wees, om waaksaam te wees teen die, die suurdeeg van die Fariseer, van die skrifgeleerdes. Want wie was daai mense wees? Hulle was die meeste in die kerk alle wat die mense wat vir onderstel was om heilig en eg te wees en die voorbeeld te stel buite soos ons ook maar leraars en priesters en profete en dominees en pastore en apostels en al allerlei mense het hier buite jy kan nie jouself mislei deur niks en niemand nie ek en ek is eerlik met jou nie hierdeur my nie As mense by my ek huis stap, dan sê vir 'n hele lyste nou net na God. Julle luister nie eers nie na, na my nie, want die woord sê jy wat staan, pas sop dat jy nie val nie. Alles, maar alles, maar alles gaan by God oor twee dinge en dit is geloof en gehoorsaamheid. Klaar. Jy gaan God nie met sonde behaag nie. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe en Jesus het 'n ongelooflike prys vir my en jou betaal vir almal van ons. Niemand is belangriker as 'n ander persoon nie. Niemand nie. Jesus het nie witbroodjie, is nie aannemer van 'n persoon nie. Jy moet, jy moet as jy in Jesus Christus glo, 'n verhouding met God hê. Jy moet met hom kan praat. Jy moet met hom 'n verhouding in jou hart hê dat hy jou kan sturing gebruik vir die werk hier buite kan. My boetie, my sussie, die lewe gaan nie net oor wat jy bymekaar maak, oor goue oor oor goue trommels en trone hier buite nie. Hierdie goed wat jy voor jou sien, alles wat jy voor jou sien is net tydelik. Dit is nie vir ewig nie. En as jy wil hemel toe gaan, moet jy besluit en jy moet weet dat jy die wêreld moet begin in vlees en gees kyk. Dis baie baie belangrik. En dit is my gebed vandag dat die Here almal ontvanklik sal maak vir dit wat vandag hier gespreek word. Baie baie belangrik. Vir die Here is dit ook baie belangrik dat jy onpartydig sal wees. As jy 19:53 vertaal en lees, Johannes Jakobus 2 vers 9 sê die Here, maar as jy hulle partydig is, dis is wanneer jy nou kante kies, verstaan jy? Doen julle son en word julle deur die wet as oortreders gestraf. Baie belangrik, sit daai skrif in jou woordeboek, in jou woordeskat en in jou hart. Jy kan nooit kant kies hier bytekant nie, God. Alles kort dit alles in almoe geskape, alles en almoe. Jou ware vyand Efesiërs 6:12 is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lug. Dit is ons ware vyand hier buite, my liewe boetie en sussie. Dis baie belangrik dat ons al moet besef en weet, jy kry drie soorte mense hier buitekant en die Bybel praat daarvan in Openbaring 3:15-16 wat die Here sê as jy koud of as jy warm of as jy lauw is, gaan ek jou uit my mond uitspoeg. My boetie, jy kry mense wat slegte dingdinge doen hier buite en sonde vasgevang is wat alles doen wat sleg is hier buite wat die Here glad nie ken nie. Denk jy die mense Dan kry die mense, hulle wil hulle brood aan albei kante geboter hê. Verstaan jy hulle, hulle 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 dien nie Here op 'n Sondag at hulle, hulle kerk om hulle gewete te sus en en 'n Maandag tot tot Saterdag maak hulle seker hulle verryk en self deur op ander mense te trap. Hulle lewe in sonde. Alles wat hulle doen is natuurlik perfek en hulle doen alles net reg en hulle luister natuurlik na hulle self. Baie baie lank belangrik. Dit is nou wat ek noem leuen Christene, hipokrits, -christ, skynheiliges. Vertooi voor jou of in die kerk is hulle net tande en alles is net mooi en agter is hulle besig met die grootste onheil in goddeloosheid. My liewe boetie en sussie, jy kan vir jouself lieg. Jy kan vir ander mense lieg vir God kan jy in jou hele lewe nie lieg nie. Daar waar jy 10 rand onder die tafel vat vir onkoopgeld, dit is daar waar die Here dit raak sien. Hy nou, skryf dit op. Jy kan niks vir die Here versteek nie. Baie belangrik, jy wil nie lou wees nie. Daarwaarom jy vir waarom vir Jesus Christus is, is wanneer jy getrou is aan die woord. Die Here sê wat help het noem jy, julle noem my Here Here, julle gehoorsaam nie my woorde nie. Die ware Christen is mense wat niks op hierdie aarde vir afgodie wat 100% tot inkeer gekom het, hulle self as offer vir God gegee het. God se stem kan hoor en optree wanneer hy die opdrag gee en wat hulle oog gefokus hou op die dinge van die hemel. Gaan lees Kolossense 3 vers 2 tot 6. Doen jy dit sou vergis. Jy moet sterf vir die wêreld en die wêreld sterf vir jou en jy moet jou oë gefokus hou. Jou gedagtes gefokus hou op die dinge in die hemel. Baie baie belang. Jou vyand is in gees my liewe boetie en sussie. As jy wil vir my sê jy glo in God die Vader, Seun en Heilige Gees, as jy wil vir my sê vandag jy glo in die Heilige Gees wat jy ontvang. As jy wil glo, as jy vandag wil hê ek moet vir jou glo as jy sterf vandag gaan jy hemel toe. Daai plekke is alles in gees. Bybebelong as jy gloof het en jy glo in daai dinge, wil ek vandag vir jy sê jy moet glo in Satan en sy bose magte in die hel ook. En Satan kom nie met 'n tas en 'n paar spooke na jou toe nie. Hy kom deur mense na jou toe. Dis hoe kom hy word sê bo won word aan sy, sy vrugte geken. Satan kom deur en mense lewe bestaan uit 'n sielgees en 'n vleesheid. En daar was Satan wat in gees kom deur 'n persoon manifesteer kom hy om jou tot 'n val te bring en hy kom om jou te mislei. En ek wil vandag vir jy sê hier's baie valse Christus, baie profete wat ek hier buite sien wat in die naam van die Here praat omdat dit hy luister na homself hy luister na ander hy luister nie na die Here nie ek wil vandag vir julle sê julle kan die Bybel uit jou kop uitken jy kan elke skrif elke woord elke punt van die Bybel uit jou kop uitken dit help absoluut niks as jy geen verhouding met die Skepper is nie ag ek het nie jy moet met God in jou hart kan praat jy moet jou opdragte van die Heilige Gees af ontvang jy het die Heilige Gees ontvang jy moet die stem van God kan hoor God moet jou kan stuur my liewe boetie en sussie Dit is baie baie belangrik. God sê hom met hemelse wyse, nie wêreldse wyse, met hemelse wysheid om die werk te doen hier buite baie baie belangrik. Die Here het 'n paar skrifte vir my gegee wat ek graag met julle wil deel wat die Here op my hart gedruk het. Ek lees dit. Sit terug, drink jou koppie koffie en jou koppie tee, luister wat wat die Here op my hart lê. Jy kan niemand vertrou nie. Baie belangrik. Dit is 'n opskrif wat ek op my hart gekry het om hier te sit saam die skrifte. Hoor mooi. Uh, uh, Mattheus 10 vers 34 tot 39 of 34 tot 36. Hoor mooi. Moenie dink dit is Jesus wat hier praat. Moenie dink dat ek gekom het om die vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om twee dragtige bin. Tussen 'n man en sy vader en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en 'n skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. My liewe boetie en sissie, Satan kan deur enige persoon manifesteer of dit jou vrou is en of dit jou kind is of dit jou ouma is en of dit jou jou neef is of jou broer of jou suster of jou vriend jou werkgewer werknemer Satan dit is wat hierdie skrif beteken dat Satan deur enige persoon kan manifesteer en jy moet waaksaam wees jy moet versigtig daarmee soos slange en opreg wees soos, op soos Dawid dit wat die Bybel sê jy moet die gees binne 'n persoon kan identifiseer so daar waarsku Satan jy ag die Here jou dat jy niemand kan vertrou nie vertooi Satan kan deur enige persoon dit wat Jesus hier sê hy het nie die vrede gebring nie maar die Marie swaard. Ehm um, baie baie belangrik. Dan sê die Here in Matteus 24:24 baie baie belangrike skrif hierdie wat die Here op my hart gedruk het om ook met julle dit deel. Uh, Waarsky hier Jesus Christus ons daar sal valse Christus se kom en valse profete wat na vore uh, kom en hulle sal groot tekens en wonderwerke doen. So hulle sal groot tekens en wonderwerke doen en en of dit moontlik is self die uitverkorenes mislei. My liewe boetie en sussie, net daai skrif ek stop daar. Jy moet wakker wees. Jy gaan m'n jy gaan profete kry wat allerhande snaakse tiranttyntjies en toertjies en wonderwerke doen. En weet jy wat, ek sien nie elke wonderwerk verplaas vind is nie van die Here af nie, maar hoe gaan jy weet of dit wel van die Here af kom as jy dan nie eers met God kan praat nie? En dit is belangrik dat ek dit aan jou uitstipuleer. Jy gaan nie stem van God moet opsoek en daar waar jy God se stem nie kan hoor nie, gaan jy moet terugbeweeg na die een liggaam van Christus toe dat ons saam bid vir jou, dit voor die Here lê en ons moet God vertrou dat die Here vir ons sal openbaar waar die wortelprobleem lê dat ons al optree as God die opdrag gee. Dis baie belangrik, jy gaan nie weet As ouers tekens van wonderwerke hier buite kan doen. Jy's so well en jy hardkoop agter elke ou aan. My liewe Boetie, jy gaan die grootste fout, suster. Jy gaan die verkeerde besluit maak as jy hulle nie God Deel maak van julle besluit en vir die Here vra. Here, jy het gesien daai wonderwerk wat daai ou doen. Kom dit van U af of kom dit van Satan af? En as jy binne jou gees die antwoord van God en God sê vir jou bly weg van daai persoon af, hy is mislei, dit is Satan wat binne hom is, dan gaan jy aan en jy beweeg aan. Ek sê nie gaan gaan sneeder die ouer vir of, of jy doen niks as God jou nie opdrag gee nie. God sal sê, daar moet gepraat word, maar distansieer, beweeg aan. Vertel hom hier sê die woord, hy sal self hulle sal, sal self probeer om die uitverkorenes te mislei. Maar as dan kan jy reg kry as jy natuurlik na God se stem kan luister. Dit is baie belangrik. My lieve boetie sê ek sê dit weer. Daar's geen middelaar tussen jou en God behalwe Jesus Christus. Nie koerd nie, nie engel bae nie, geen apostel, dominee, pastoor, leraar, priester is jou middelaar tussen jou en God nie. Daar's een, dis Jesus Christus. Hy het die prys vir jou betaal deur Die oorwinning aan die kruis wat hy vir Satan en sy bose magte oorwin het, het, is die gees van God uitgestort oor hierdie wêreld. En as jy die gees van God ontvang het, moet jy die stem van God kan hoor en die Here sal jou lei en stuur waar hy jou wil gebruik. Baie baie belangrik. Nog 'n skrif wat die Here aan my openbaar. Luister baie mooi. Jy weet baie mense net omdat Die ou langs jou wat wit vel het, is hy nou jou broer. En net omdat hy dieselfde taal praat as jy, hy praat nou Afrikaans. Nou is hy sommer jou broer. Hoor wat sê die woord hierso. Luister mooi na die woord van die Here. Matteus 12 vers 46 tot 50. Ek lees dit vir julle. Die moeder en broers van Jesus, terwyl Jesus nog besig was om met die mense te praat, het sy moeder en broers buite gestaan. Kyk hierdie dinge mooi in die gees. En hulle wou met hom praat. Iemand sê toe vir hom: "U moeder en u broer staan daar buite en wil met u praat." Maar hy sê vir die man wat dit vir hom gesê het: "Wie is my moeder en wie is my broers?" Toe wys hy met sy hand na sy disippels en sê: "Daar is my moeder en my broers. Luister mooi. Elkeen wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is, die Dit's my broer en my suster en my moeder. So luister my boetie en sussie, net omdat 'n ou wit is, maak dit nie jou broer nie. Net omdat hy dieselfde taal praat as jy, maak dit nie noodwendig dat hy jou broer is nie. Hier sê die Here hart en duidelik, Jesus Christus, die seun van God, die Christus sê vir jou, as jy die wil van die Vader doen wat in die hemel is, is hy dan jou broer, jou suster en jou moeder. Baie baie belangrik, hart en duidelik in God. Dit is nie koerse opinie wat hier saak nie, jou opinie nie. Alles is God se opinie. Baie baie belangrik. Die Here gee vir my nog 'n belangrike skrif wat hy op my hart geleë het om met julle te deel is eh uh, eh uh, uh, Matteus 23 vers 1 tot 3. Lees dit baie mooi wat Jesus hier sê. Baie baie mooi. Dis 'n kritieke skrif hierdie. Lees dit mooi. Toe het Jesus die menigste en sy disippels toe gespreek en gesê luister mooi wat sê Jesus die skrifgeleerdes en die fariseërs het die gesag om die wet van Moses te vertolk alrite so hulle het die gesag ontvang om, om dit te vertolk julle moet alles doen en onderhou wat hulle vir julle sê maar hulle voorbeeld moet julle nie navolg nie want hulle doen self nie wat hulle sê nie my liewe boetie en sussie Jesus sê nie vir die disippels as ek gesterf het nou bestaan nie wet en geboy nie meer nie Jesus sê daarvoor hulle dat hierdie ouens wat voor in die kerke staan of wat die leiding vat in die kerke dat hulle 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 het wel die reg om daar te staan en die wet van God dit te, te kan verduidelik aan die mense hier buite. Julle moet dit onderhou en julle moet gehoorsaam wees daaraan, maar hulle voorbeeld, daai mense se voorbeeld moet julle nie volg nie want hulle was natuurlik self nie eers gehoorsaam aan aan daai woord hier. Dit hart en duidelik. Ek om om my om my om dit wat ek nou vir julle sê te bevestig, het die Here vir my hierdie skrif gegee. Baie belangrik, ek gaan dit nou bevestig wat ek nou gesê het. Johannes 7 vers 19. Johannes 7 vers 19. Lyst te mooi wat die woord hier sê. Baie belangrik. Het Moses nie die wet vir julle gegee nie? En tog hou nie een van julle dit weet nie. So dit sê vir ons dat Alreeds Moses die wet vir baie van daai mense gegee dat baie van hulle ook nie gehoorsaam was aan die wet nie. Net soos vandag waar baie mense nie gehoorsaam is van dit wat in die gebooie en die wette opgeskryf staan. Baie mense luister nie na God se 10 gebooie nie, luister nie na sy wet nie. En uh waarom wil julle my dan doodmaak? Okay, dit is die skrif wat Jesus daar met die mense gepraat het by die Hittefees. En dis baie belangrik dat die Here daar vir my uitgewys het, maar baie mense daai tyd ook nie die wette gehoorsaam in die gebooie nie. En dit is wat ek vandag vir jou wil sê. Jesus sê die vir sy disippels as ek doodgaan, val die wette en die gebooie alles weg nie. Nee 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 nee. Jesus sê dit glad nie gesê. Jesus sê dat ons moet voortgaan daarmee, ons moet dit onderhou, maar die foebo van die wat in daai kerke gestaan, jy moet onthou Jesus is gekruis omdat hy die waarheid gepraat wie tom, wie het. Wie het hom? Dit sê eie mense het hom gekruisig. Sy grootste vyand was die kerk van daai tyd geweest. Baie belangrik, kyk dit. Kyk, dit raak stil en kyk waar het die grootste aanslag kom met hierdie kerke. Wie was die hoofpriesters? Hoe het hulle saam gesweer om Jesus tot te val te bring? Hoekom? nie omdat hulle mense was nie, omdat die gees wat binne hulle was nie opreg van God af was nie. Dit is Satan wat deur hulle gemanifesteer. Baie belangrik. Jesus het dit geprofeteer deur die profete in die Bybel in die Ou Testament. Dit het hoeveel profete geprofeteer van die Christus sou kom en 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 laat hy gedoem was om tot 'n faal te kom, op te staan, te sterf vir baie volke, vir baie nasies. Baie baie belangrik. Ou ou uh, vir my Een van die mooiste boeke wat dit bevestig is uh, Lukas 2, uh, Lukas 2 vers 29 tot 31. Luister hierdie kragtige woord van Simeon en Anna by die tempel. Lukas 2 vers 29 tot 32. Luister, ek lees dit vir julle. Here, laat u die dienaar nou in vrede gaan volgens u woord. Dit was uh, Simeon wat hier gepraat het. Omdat my oë u verlossing gesien het wat u gereed gemaak het voor u oë van al die volke en lig tot verligting van die nasies en tot eer van u volk Israel. So daar praat uh, Simeon van die volke die verligting wat kom, die verlossing wat gebring word vir elke volk, elke nasie en tot eer van die volk Israel. My liewe broeders en susters, hierdie woord is so hard en duidelik wat die Here met ons praat en dit is absoluut te vooregg om deur die gees gelei te word. En my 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 gebed vandag is dat die Here julle ontvanklik sal maak van dit wat hier gesê word. Hier's nog waarheid, nog nog waarskuwing. Jy kan niemand vertrou nie. Matteus 24. Kom ons lees daai. Hierdie gee vir my 4 uh 4 en 5, vers 4 en 5, Matteus 24. Jesus antwoord hulle: Pas op dat niemand julle mislei nie. Baie sa onder my naam kom en sê ek is die Christus en hulle sal baie mense mislei. My boetie sussie daai waarskuwings. Jy kan nie jouself deur mense jou ore uitleen aan ander mense. As ek vandag fees jy sê, spring in die vuur gaan jy in die vuur spring. As om enkers vandag fees jy sê, spring in die vuur gaan jy in die vuur spring. Jy kan niemand vertrou nie. As 'n apostel vir jou sê spring in die vuur gaan jy in die vuur spring. Jy kan niemand vertrou nie. Jy moet jou leiding van die Heilige Gees afkry. Baie belangrik. Nog 'n verse wat die Here op my hart druk. Vers 11 tot Ver 13, luister mooi wat die Here sê. Daar sal baie valse profete kom. Ons sien hulle klaar hier buite. Identifiseer daagliks 'n klomp en, en hulle sal baie mense mislei omdat die minagting van die wet van God sal toenem. Luister mooi, omdat die minagting van die wet van God sal toeneem, sal die liefde by baie verkoel. Maar wie tot die einde volhard, sal gered word. My liewe boetie en sussie, Die minagting van die wet, wat sien ons vandag? Kyk hoe hoor die kinders rond. Kyk hoe word daar gesteel, korrupsie, kyk al hierdie moere, kyk al hierdie verkrachting, kyk al hierdie afgodsdienste, kyk al hierdie valse gelowe, kyk al hierdie pornografie. Kyk al hierdie homoseksualiteit. My liewe boeties, hy's is so kan ek aanhou en aan aanhou en aanhou. Dis so die minagting van die wet wat vir God reg is en verkeerd ons respekteer ons mense nie meer nie. En dis hoekom die woord sê die wat deur die deur die, die poorte van die hel gaan, daai pad is breed, baie sal daar deurgaan en die wat na die na die hemel toe gaan, daai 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 padte smal en dun en min sal daar deurgaan. Want weet jy wat jy het 'n keuse. Gaan jy God respekteer en hom dien en eerlik en opreg teenoor hom wees of gaan jy jou eie kop volg? Jy weet Satan en sy bose magte is jy's uit die hemel uit gewerp omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor God gekom het. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag knie te buig nie. God het hulle uit die hemel uit gewerp. Nou my liewe boetie en sussie, daai keuse gee die, die, die Here vir elkeen van ons wat vandag na hierdie voice note luister. Gaan jy onder God se gesag knie buig of gaan jy jou eie kop volg? Gaan jy die stem van God opsoek of gaan jy na ander mense luister? Baie baie belangrik. Die keuse is natuurlik in jou hande. Elkeen van ons het keuses in die lewe en wat jy daarvan maak is natuurlik jou saak. Ek moet dit respekteer. Ek is nie daar om jou te faaner nie, ek is daar om jou te waarsku. Op 'n oue dag kan jy nooit omdraai en sê, "Here, ek het nie geweet nie." Gan die Here sê, "Maar sonoggens en saans stuur ek my profeet aan na jou toe en jy wil nie geluister het nie." Matteus 7 vers 21 tot 23, nog 'n skrif wat die Here vir my gee. Nie elkeen wat vir my sê, "Here, Here," sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Luister mooi, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, jy het ons dan nie in jou naam gepreek nie. Deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonderwerke gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree het. My liewe boetie en sussie, Baie van hierdie dominees, pastore, leraar, priester, profete, apostels, priester waar jy jou ook al bevind in die lewe. Baie van hulle, nie almal nie, baie van hulle het uit die skool uit gekom en sê ek gaan 'n dominee word. Dan gaan swat hy vir 7 of 8 jaar teologie, hy kry, hy kyk wil hy kom deur hier op die universiteit toe of waar hy ook al geswat het. Hy kry sy sertifikaat, hy word ingesweer En dit is outomaties sy toestemming om in die naam van die Here te praat, mense te trou, mense te doop, begrafnisse te hou. Nou vra ek vandag vir jou, wie het hom opgeroep? Het hy homself opgeroep of het God hom opgeroep? En dit is waar 'n baie baie groot probleem hier buite is. Dat ek vir jou sê vandag, jy moet God se stem hoor. Luister mooi wat ek vandag vir jou sê. Jy kan aan niks en niemand luister. Hier praat die woord hart en duidelik wat ek nou gelees het. Hart en duidelik Maar die woord praat wat vir jou sê, jy kan niemand vertrou en jy luister na niks en niemand. Hoeveel mense sal kom om jou te mislei, jou in die, in 'n in 'n gat af te trek. En as jy nie God se stem kan hoor nie en jy's nie waaksaam nie, gaan jy tot 'n val kom en gaan daai mense veroorsaak dat jy in die hel intrek. Ek het vandag 'n boodskap aan elke dominee, pastoor, leraar, priester, profeet. Waar jy saal bevind of jy in Suid-Afrika voorsee, waar jy vandag ook al die boodskap luister. Jakobus 3:1 sê die Here dat ons anders te gaan beoordeel word. Nie almal moet leermeester wees nie want ons gaan anders te beoordeel word en ek sê vandag vir jou, jy wil voorstap in 'n kerk. As God jou in hier opgeroep het en jy niks anders as 'n valse profeet jy's om die waarheid te sê, deel van die probleem, van die probleem in hierdie land en hierdie wêreld hier buite. My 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 raad vandag aan jou bekeer. Kom tot in keer roep na die Here, kom terug na hom toe. Gaan op jou knieë Wees soos Jesus bereid om voete te was, word nederig en sagmoedig en vra vir die Here om verkoning. En die Here se genade is daar. Die Woord sê enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. Jy het 'n keuse om te draai nog al die pad tot Jesus Christus terugkom. Jy kan nooit omdraai en sê maar ek het nie geweet nie. Daar's 'n verskil. As God jou oproep, wanneer jy jouself oproep, twee, dit is twee verskillende dinge, baie baie groot. Ons moet besef en ons moet weet. Simon Petrus, as jy kyk, selfs hy wat saam met Jesus Christus beweeg het. Selfs hy het Jesus 3 mal verloon. As ons kyk na 'n man soos Judas wat een van die 12 was wat al die wonderwerke van Jesus Christus sien wat hy gedoen het, selfs hy het uitbeweeg en hy het Jesus Christus op die einde van die dag verraai. As ons kyk na al die ander disipels van Jesus Christus, wat het hulle gedoen toe die plaas warm geword het? Hulle het weggehardloop. En ek wil vandag vir sê my liewe boetie en sussie, elkeen van ons gaan voor die Here buig. Elke knie sal buig, elke tong sal bely. En wat jy gedoen het met die gawes van die Gees wat jy ontvang het en die werk wat jy gedoen het, gaan jy rekenskap gee. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Of jy weggehardloop het en of jy dit begrawe het en of jy by die huis gesit het en te verwag het dat ander mense die werk doen hier buitekant, wil ek vandag vir jou sê, dis jou keuse maar jy gaan voor die Here staan. Elkeen van ons gaan voor die Here staan. Hy's werk om te doen, die oes is groot en die werkers is min. En dit help nie net omdat jy klaar die ware evangelie ontvang het, bou jy 'n muur om jouself en jy sit en jy geniet jou lewe en jy het nie saak met niks en niemand hier buite nie. Elke persoon wat God geskape het, hier buite, witbrein en swart, man, vrou, kind in hierdie land en hierdie wêreld. Ons God het almal lief. Hy's immers die skepper van hemel en aarde. Elke sie is vir hom belangrik en hy wil jou gebruik. Soos hy my gebruik, wil hy jou ook gebruik. Kom vandag nog terug op God se vlak. Dit is my raad vir elkeen wat vandag na hierdie woord luister. Die Here gee vir my nog skrifte. Die Here, ek ek moet dit lees. Dit word op my hart gelê om hierdie te, om hierdie leerstelling vir julle te bring en uh um ek vertrou die Here dat die Here se perfekte wil ook in hierdie saak sal geskied. Matteus 23 vers 8 tot 12. Luister mooi wat die Here hier sê. Luister Asseblief mooi. Julle wat agter apostels aan hardloop, julle wat agter elke doonie pastoel, lera, priester, profeet hier agteraan hardloop. Al daai mense sê spring, as spring julle almal in die vuur. Luister mooi. Julle wat agter ikone wil aanhardloop, mense wat net omdat hulle populêr is hier buite, mense wil om ons lei. Julle wil leiers kies en julle wil agter politieke partye dag en nag aanhardloop. Hoor die woord van die Here. Luister mooi. Matteus 23 vers 8 tot 12. Ek lees dit vir julle. Maar julle moet julle nie rabbi laat noem nie. Net een is julle leermeester en julle is almal broers en natuurlik susters. Moet niemand hier op aarde as vader aanspreek nie, want een is julle Vader, die Vader in die hemel. Julle moet julle nie leiers laat noem nie, want een is julle leier die Christus luister julle mooi maar die grootste onder julle moet bereid wees om ander te kan dien wie hoogmoedige sal verneder word en wie nederige sal verhoog word wat sê die woord oor ons vyande jy moet jou vyande lief hê soos jou self seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg gaan doen self ondersoek gaan terugteken bord doen kyk waar staan jy voor Jesus Christus baie belangrik ek wil hê julle moet gaan lees die 1 Korintiërs 12 vers 12 tot tot 31 gaan oor die die een liggaam van Christus baie belangrik. Maar hier sê die Here dat hy verskillende gawes vir ons gegee het. Lyf te mooi wat die Here sê 1 Korintiërs 12 vers 27 tot 31. Sê die Here. Eh vers 27 tot 31. Julle is die liggaam van Christus en afsonderlik is elkeen 'n lid daarvan. Dit is 'n geestelike liggaam. Elkeen wat die Heilige Gees ontvang, en in die kerk is daar mense aan wie God 'n bepaalde taak gegee het. Ten eerste is daar apostels, ten tweede profete, ten derde leraars. Verder is daar die wat wonderwerke kan doen, dan die wat genadegawes ontvang het om mense gesond te maak, om hulp te verleen, om leiding te gee of om ongewone taal en klanke te gebruik. Is almal miskien apostels? Is almal miskien profete? Is almal leraars? Kan almal miskien wonderwerke doen of wonders doen? Het almal die genadegawe om mense gesond te maak of gebruik almal miskien ongewone tale en en, en, en klanke en kan almal dit uitlê? Lê jy dit toe op die op die op die op, op die beeste genadegawe. Jy sien my liewe boetie en sissie, by God is daar niemand beter as 'n ander een nie. Die woord sê as jy eer te wil staan in God se koninkryk, moet jy bereid wees om ander te kan dien. Jy moet soos Jesus Christus bereid wees om voete te was. Dis dis waar jy moet wees. En dit is hierdie skrif sê vandag vir my dat in 'n kerk is daar nie net een ou wat voor in die kerk staan nie al nege gawes van die Gees moet in 'n kerk manifesteer, moet teenwoordig wees in 'n kerk. Demone moet uitgedryf word. Kyk hoe gaan ons mense dood aan kankers, siektes moet genees word. Waar's al daai kenmerke van dit wat hier geskrywe staan? Wat wat deel is van die geestelike gawes van God se woord? 1 Korintiërs 12 versie, vers 4 tot 11 gee die Here ook vir my. Ek lees dit met liefde vir julle. Luister na die woord van die Here. Ja 1 Korintiërs 12:4 tot 11 Daar is verskeidenheid van genadegawes maar dit is dieselfde Gees dit is die Heilige Gees wat dit gee Daar is 'n verskeidenheid van bedieninge, maar dit is dieselfde Here wat die opdrag gee. Daar is 'n verskeidenheid van kragtige werkinge, maar dit is dieselfde God wat alles in almal tot stand bring. Die woord sê God se koninkryk, my liewe boetie en sissies, is nie 'n koninkryk van praat nie. Dit is immer van krag. En dit wat hierdie woord sê, kom ons gaan aan vers 7. Aan elkeen afsonderlik word 'n werking van die Gees. Dit is die Heilige Gees gegee tot voordeel van almal aan die een word deur die Gees die gawe gegee om die woord van wysheid te praat. Alrite, as jy wysheid ontvang het, hemelse wysheid van God, moet jy mense kan lei in die woord, dit wat die Here op jou hart lê. Aan 'n ander woord van kennis deur dieselfde Gees, die Heilige Gees. Aan die een geloof deur dieselfde Gees. Aan 'n ander genadegawes om gesondmaking deur die een Gees. Ek sê so, om gesond te maak. Aan die een gee hy die krag om wonderwerke te doen. Aan 'n ander eh, die gawe om te profeteer. En ja, en en nog 'n ander die gawe om tussen geeste te onderskei. Aan nog een gee hy die gawe om ongewone taal en klanke te gebruik en aan 'n ander om dit uit te lê. Maar al hierdie dinge is die werk van een en dieselfde Gees, die Heilige Gees wat aan elkeen afsonderlik gawe, gawe uitdeel soos hy wil. My liewe boetie en sussie, dis nie 'n one man showie by tenie. Van ons het twee of drie of wat ook al gawes gekry van die 9. En ons moet in die kerk moet ons mekaar kan bedien. Veral daar waar iemand sterflik lê met kanker, is daar 'n doel en 'n rede hoekom daai persoon lê daar of dit is God wat hom tot inkeer bring deur 'n die siekte op sy pad te plaas dat hy kan inkeer, bekeer en terugbeweeg na die Here toe, of deur sy sondes het Satan reg gekry in die troonkamer om hom aan te val met siektes en om en en Satan val hom aan met siektes, of derdens, daar waar ons as 'n uh, gemeenskap van die heiliges in die kerk bid, dit is daar waar die Here deur wonderwerke daai persoon genees, net soos Jesus die blinde man genees het wat die disippels om gevra het. Luister hiertoe, so, uh, en uh, en uh, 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 daai sonne deur sy voe het hy dit gekry van sy voorouers se son of deur homself en die Here sê nee dit het dit het oor sy pad gekom sodat God daardeur verheerlik kan word en dan füur ons 'n baie baie belangrike punt wat die Here aan my ge gegee het is mense wat nagmaal gebruik hier buite sonder om sonne belynes te doen hulle ondersoek nie hulle harte nie gaan lê daai skryf wat die Here hart en duidelik sê dat daar siektes oor jou sal kom jy gebruik van die bloed van Jesus die wyn die brood die liggaam van Jesus Christus jy het nie eers sonne belynes gedoen nie ek weet van die mense wat wat uh, homoseksuele is, as hulle in die kerk ingebruik nagaan, as hulle hulle daai, gat hulle aan met die sonde. Dit is 'n bespotting van die seën van die mens. Dit is 'n bespotting van die Christus. Dit is 'n bespotting van ons geloof en dit is 'n uh, totaal en al 'n vernedering vir ons God. Ek sê vir julle vandag, ons mense sal moet terugbeweeg na die woord. Toe. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek sê hier vandag. Veral as dit daar 'n doel en 'n rede my boetie en sussie in die Here Jesus Christus Ek sê vandag vir julle, dit gaan nie oor koerse opinie vandag nie. Dit gaan nie oor jou opinie nie. Dit gaan alles oor God se opinie. Dit gaan alles oor hom. Dit gaan alles oor die gees van God. En dis hoekom, weet jy wat, as jy waarlik die stem van God kan hoor vandag, jou verhouding met God, dit gaan in jou kamer in, maak die deur toe, gaan gaan op jou knieë voor jou bed, dan vra jy die Here, dit wat ek vandag hier gespreek het, of dit van hom af kom of nie. My liewe boetie en sussie, ek gaan nie praat en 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 goed op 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 Suid-Afrikaanse netwerke sit. As God my nie daai opdrag gee nie, ek wil bitterlik graag hemel toe gaan, maar ek weet ook die Here sê hart en duidelik in sy woord. As ons hier praat in Jesegiel 3 vers 18 tot 21, as ons as ons hier persone aanwys op hulle sondes, as hulle bloed op jou hande en dis hoekom ek sal spreek. As die Here dit op my hart lê, he, gaan ek praat of jy luister of nie. Ek is nie hier om jou te verander nie. Ek is hier om jou te waarsku. Dit is my werk. Hart en duidelik. Ek wil vandag vir julle sê in hierdie week ontvang ek 'n boodskap wat rondgestuur word oor die netwerke van Hom Angus Baggen. Ek gaan nou nie veel uit uitwy oor die boodskap nie. My liewe boetie en sussie, maar almal stuur hierdie boodskap rond en dit is hierdie tyd en hierdie tyd moet almal bid en daar moet verdeeltyd kom en ek weet nie watter goed alles nie. Ek wil vandag vir se julle stuur al hierdie boodskappe rond. Het een van julle voor julle daai boodskap uitgestuur het vir Hom Angus gebel en vir hom gevra waar hy boodskap van hom af kom? Het een van julle gaan kyk dat daai boodskap wat so rond gestuur is of dit op sy Facebookblad op sy persoonlike vel, daai Facebookblad is wat hulle gebruik en op sy W op op sy e-pos adres, het hulle gaan seker maak voor julle hierdie goed uitstuur. Want ek kan vandag vir sê, weet jy wat doen jy? Jy stuur net die leen rond, jy's deel van die probleem. Jy het nie vir die Here gevra, Here kom dit van U af nie. Here kom dit van Angels Bagger af nie. Here kan ek hierdie ding aanstuur nie. Dit word nie gevra nie. Almal is in 'n uh, gelid en almal hardloop agter mekaar en weet jy wat dis presies wat satan wil hê en ek wil vandag vir julle sê jy jy's deel van daai probleem as jy dit aanstuur selfs met visioene selfs met drome met profesieë Wat uitgespreek word hier buite die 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 netwerke is vol van mense wat probeer God speel, wat hulle self op trone wil sit. Almal praat deestaan in die naam van die Here. Deuteronomium 18:20 sê die Here, as jy in die naam van die Here praat en God het jou nie opdrag en eh, het jou nie opdrag gegee nie, en in die Bybelse tyd, Deuteronomium 18:20 was jy was jy met die dood gestraf as twee of drie dit getuienis daarvan gelewer het. My liewe boetie en sussie, dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Jy kan nie net praat en laat wielen self probeer groot spele meneer wees en jouself op 'n troon sit hier buite en dit toets die woord met die woord baie belangrik jy gaan baie visioe on, visioe ontvang baie drome baie profesie toets dit met die heilige gees toets dit met die Here As jy dan nie God se stem hoor kom terug na die een liggaam van Christus, so soek jy suiwerheid van God op, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Ek pleit vandag by julle, hier's baie mense wat in die naam van die Here allerlei dinge praat. My liewe boetie en sussie, jy gaan nooit weet wat dit die waarheid as jy nie God se stem kan hoor nie. As jy nie God se stem kan hoor nie, dan sit jy alles in jou lewe nou dadelik neer. Jy trek jy handbriek op in jou lewe, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind. Dis 'n keuse wat in die hart moet omgaan. Jy weet God ken die diefste donkerste geheime van elkeen van ons harte. En as jy wil hemel toe gaan, moet jy in suiwerheid kom. Jy moet op God se vlak kan beweeg my boetie en sussie, baie baie belangrik. Ek wil vandag vir jou sê die woord is vol vol waarskuwings teen misleidinge die, misleiding die eindtye. Uh, baie baie belangrik, ons moet besef en weet ons lewe nie meer onder die eerste verbond nie. Daar het Simon Petrus in Handelinge 10 wat hy besef toe die heidene die die heidene daai Heilige Gees ontvang het, hy besef dat die Here onder enige volk, enige nasie kan die Here vir hom 'n volk bymekaar maak. Dis die hoë vrede hoekom Simon Simon Petrus, agter Paulus opgeroep is om vir God 'n geestelike volk onder die heidene nasies by mekaar te maak. My boetie en sussie het dit nie verstaan as jy welkom my te e-pos vir my boodskap te stuur en ek stuur vir jou wat die Here natuurlik op my hart lê, baie baie belangrik. Ek wil vandag vir sê jy kry jou opdrag net van die Heilige Gees af. Baie baie belangrik jy jy kry jou opdrag net van die Heilige Gees af. Jy kry dit van niks en niemand hier buite af nie. Baie belangrik. Ag hier ou enige woord oor jou wat hy wil oor jou spreek of hy sê die Here sê so, die Here sê so. Jy moet God se stem kan hoor sodat jy dit kan bekragtig en bevestig natuurlik met die Here. Baie baie belangrik. Ek sê vandag ek is teen geen domme pastoor, leraar, priester, profeet nie. Wys vir my een Christen wat nie graag wil jemal toe gaan nie. Maar ek wil vandag vir sê daar's 'n ongelooflike groot verskil as jy jouself oproep Er war Die Here jou oproep. Jy weet wat 5, 6, 7 jaar terug in my lewe was ek 'n transporter geweest. My lewe voordat ek uit die skool gekom het, het ek gewerk om 'n transporter te wees. Ek was mal oor trokke, ek is mal oor die vervoerbedryf. Ek het rykdom gesien en ek het my lewe gesien in daai rigting. En hier kom die Here 2013 ruk uit die mat totaal aan al onder my voete uit. Hy seën my, hy salf my en hy doop my met die Heilige Gees en hy sê vir my, my kind, ek het jou opgeroep vir hierdie werk, doen hierdie werk. En vandag wat doen ek? En Absolute die absolute voorreg in 'n eer. Ek maak niemand sleg hier buite nie. Om jy waar sê waar sê ek almal met liefde tug en fermaning. Dit is alles deel van jou geeslike groei van God. As jy jouself opgeroep het, wil ek vandag vir jou sê totdat Jesus Christus afkom, moet jy al die patakans om terug te draai na die Here toe en sy aangesig te gaan opsoek. Hoe weet jy wat die Gees praat met jou? Hier's baie verleilike geeste, baie valse gode hier buitekant in die geestesryk. Weet jy hoe weet jy die Heilige Gees praat met jou? In gees vra jy 'n vraag en in gees moet jy 'n antwoord kan terug ontvang. Klaar. En of toe, daar's geen daar's geen maar geen ander manier om dit te toets nie. Dis hoe die Here my geleer het. Baie baie belangrik en ek wil ook graag daai wysheid met julle deel. Ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, God het nie wit broodjie, hy's nie 'n aannemer van 'n persoon nie en ons moet almal vandag besef en weet Jesus het vir ons almal gesterf. Hy het jits die vloek aan die kruis gevers sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Hy's daar vir jou om die sonde van jou Op homself te neem, jy moet dit net gaan bely. Gaan na mense toe wat hierdie werk wat opgeroep is om hierdie bevrydingswerk vir God te doen. Wat is bevryding? Dit is niks anders as sondebelyenis nie. Jy moet jou sondes kan erken, bely en daarvan afdistansieer. Klaar, dit is vertaan jy en daar's baie goed. Dit is hoe kom die Here mense gebruik om bevryding te doen omdat daar baie ander geeslike dinge is ook wat vrygemaak. Die geestesbindings en of, of waar jy enige gees geraak het met mense, te sielsbindings, bloedverbonde, daar's baie dinge. En dis hoe kom ek vandag vir Sy Ghana mense toe wat hier God opgeroep is om hierdie werk te doen. Daar staan op Vuisse se bevryding. Elke aand 8:00 is dit op Facebook beskikbaar. Dit is op WhatsApp beskikbaar, dit is op DVD beskikbaar. Vra en vir jou sal gegee word en ons help graag en ons bedien graag met wysheid en natuurlik as die Here dit op ons hart lê. Onthou net as jy vra, dis jou keuse. Ek kan jou vat tot by die dam. Ek kan jou nie maak water drink nie. Dit's natuurlik jou eie keuse hoe jy die Here gaan dien. My liewe boetie sussie, ek sluit af. Dit is bietjie lank. Maar ek wil vandag vir jou sê, jy luister na niks en niemand nie. Ek wil vandag vir jou sê, jy luister net na God. En jy moet God se stem kan hoor. Ek is geseën, daar's baie mense wat op my pad kom. Ek was geseënd om met baie mense te werk hier buitekant. En nie almal was altyd opreg nie. Nie almal het gehou by die saad wat geplant is nie. Dit het ook maar op die pad geval of die son het hulle verskoei of die onkruid het hulle gaan doodmaak. Lees gereed lees gerus Matteus 13. Sate is geplant en die Here het my geleer koort jou bevryding 19 10 19 reg, maar die met die grond moet reg voorberei word, baie goed voorberei wees. En dis hoekom ek ook. ek wil vandag vir julle sê dat ehm um, ek het wonderwerke al gesien gebeur. Hoe die Here kankers genees, hoe die Here mense bevry van bose magte van demone. Ek het al sien hoe die Here mense op elke afdeling van hulle lewe Alle lewensdraai en hulle bo natuurlik seën want God wil vir ons die beste en my moet onthou as jy in jouself gesterf het kan jy God nie met 'n die verwagting dien nie God wil jou gelukkig sien maar jou oë moet gefokus wees op die dinge van die hemel maak vir jou skat in die hemel bymekaar dit is my raad vandag aan jou en ek wil vandag vir jou sê Luister na niks en niemand nie. Weet jy wat? Dit is belangrik dat ons al kerk toe gaan, dat ons ons kerke sal ondersteun. En wie ook al voortaan, daai domme pastoor, lera, priester, profeet, het vandag hart en duidelik die boodskap gekry. As hy nie in die naam van die Here praat en God het hom nie opgeroep nie, het hy 'n probleem. Hy het totaal en al 'n probleem. En weet jy wat? Ons moet mekaar ondersteun. Ons moet die suiwer egte ware evangeli van Jesus Christus in ons kerke inbring en ons moet kan praat as die Here tot op ons hart lê. Gaan soek die aangesig van God op, gaan soek die stem van God op. Dit help jy's 'n Christen en jy het geen verhouding met die God wat jy aanbid en dien nie. Ek sê vandag vir jou, Jesus Christus het gesterf sodat jy elke seën en belofte van God ontvang die woord sê die skaape sal die herder se stem kan hoor. Dis een van die beloftes. Nog 'n belofte gaan lees Johannes 3 vers 16. Dis so 'n mooi skrif. Want so lief het God die wêreld gehad sodat elkeen wat aan hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal ontvang. Maar ek wil vandag vir jou vra wat hier na luister. Gaan lees bietjie verder aan. Jy weet mense hamer op een skrifie in die Bybel. Gaan lees bietjie verder aan. Gaan daarna 17, 18, 19, 20, 21. Gaan lees uitlik, jy sal sien, daar sê die woord hart en duidelik, maar daar moet 'n skeiding kom. Verdagte wat in die duisternis is, moet lig toe kom. Dit, dit jy jy moet jy moet uit sonheid moet jy die waarheid kan praat sodat jy in die lig kan kom dat Jesus Christus jou kan vrymaak. Lees nog eens skrif in Johannes 3 vers 5 tot 10. Daai woord praat hartendelik. In Johannes 3 vers 5 tot 10. Daai skrif sê vir jou wat het Jesus kom doen? Hoekom het Jesus aarde toe gekom? Wat het hy hier kom doen en hoe onderskei jy die persoon wat voor jou sit of voor jou staan of voor jou lê? Hoe onderskei jy of hy die gees van God in hom het en of hy van die duiwel beset of as hy die gees van duiwel in hom het Dis hart en duikel, 'n boom word aan sy vrugte geken. My liewe boetie en sussie, my raad vandag aan elkeen dis tansieer om agter enige persoon aan te loop. As om angstige bagende by 'n byeenkoms oproep, dan raak ek stil in my kamer en ek vra die Here, Here, kom dit van u af. Here kan ek gaan nou sal ek kan vertel jy wat dit dit ons ons is mense ons kan foute maak maar daar waar die Here vir my sê gaan my kind dit kom van hom af gaan ek oom Angus bagge natuurlik by elke byeenkomste ondersteun wat die Here my uitstuur baie belang en enige persoon hier buite enige profeet apostel wat hy ook al is gaan maak seker by die Here of die Here daai man gestuur het as die Here vir jou opdrag gee gaan dan weet jy in jou hart die Here het my uitgestuur en jy ondersteun daai persoon my liewe boetie en sussie Moet na niks en niemand luister die buite. Jy luister na een middelaar en dis Jesus Christus. Hy het die weg vir jou oopgebaan. Hy het die Gees oor jou uitgestort. Jy luister net na die Heilige Gees. Net Jesus Christus is die middelaar tussen jou en God. Nie koert nie, nie angelsbag nie, geen apostolse kerk of apostel nie, geen domein pastoor, leraar, priester, profeet nie. Daar's een. En sy naam is Jesus Christus. Klaar Alright, en afstory. All right. En saam is ons deel van die een liggaam van Christus. Maar nog steeds al is jy tussen daai een liggaam van Christus, jy luister nie dat jy, jy oor aan niks aan iemand uitleen nie. Moenie dat enige ou oor jou profeteer nie. Jy weet daar waar ek die stem van God hoor. Hy sal nog begin by oor my profeteer. Raak klaar vir die Here kom dit van hom af of nie. En as die Here vir my sê net kom dit nie van dit kom nie van hom af nie, dan knip ek dit af in Jesus Christus se naam. Maar Spreuke 26:2 sê die woord soos voos verby ons gevlieg kom, sou sal 'n vloek verby ons gevlieg kom en ons nie tref as ons dit nie verdien nie. Al die lof en eer kom ons God en Koning. Daar's net een God. Dis God 31, God die Vader seën en Heilige Gees en Jesus Christus is ons koning. Jakobus 2:19 sê die woord, glo ons daar's net een God. Die bose magte glo ook en hulle sidder van angs. Lig jou kop as koningskind van die Here in. Nader tot God, hy sal homself deur jou laat vind. Jy loop agter niks en niemand aan nie. Jy luister na die stem van God en God sal jou stuur. Wat jy byeenkoms jy ook al wil beweer, wat jy ook al buite wil doen, God sal jou stuur. Bevestig alles wat jy ontvang met die Here voor jy dit uitstuur. Enige Jy noek haar angelsbaga en boodskappe en enige WhatsApp, enige visioene, drome of profeseë bevestig dit met God. Vra die Here, Here, kom dit van U af. Here, kom dit van daai profeta af, kom van Bach, kom dit van Angelsbaga, kom dit van Kurt af, voor jy dit net uitstuur aan die wêreld hier buite. Jy moet God se stem kan hoor my boetie en sussie. En as jy dit nie kan hoor nie, as jy die enigste een is wat vandag die brieke kan aantrek, die handrem kan opruk en sê tot vandag toe en verder nie, ek gaan my lewe met die Here regkry. Hy het gesterf daarvoor. Moenie moenie die kans wat Jesus vir ons elkeen gee laat verbygaan nie, my liewe broers en susters. Ek eer ek eer die Here vir die absolute voorreg om hierdie leerstelling met almal te kon gedeel het. Ek bid tog dat die Here julle almal ontvanklik sal maak daarvoor dat daar vrug sal wees en seën sal wees in hierdie leerstelling en ja vrede word vir julle almal toegewens dit is my wens vandag vir elkeen van julle baie dankie dat julle dat ons kan wysig met mekaar julle dankie vir almoes se liefde gebede en ondersteuning ons gesels weer papaw